Ek is Ilse Schoonraad van George Herald en hier by my is Johan du Toit. Hy is die plaaslike leier van die ACDP en ook ons raadslid in die George Raad. Johan, hoe lyk dit hier? Dit lyk vir my baie besig hier by die Herald hoër se kiesstasie. Ilse, ja, hier by wek 3, se stemlokaal. In Herald en gaan dit baie goed af. Van vanoggend 7:00 af is ons druk besig. Die toue is lank. Die mense is gemoedelik. So en daar's 'n gemoedelike stemming tussen die Vryheidsfront, die ACDP as ook die DA. So ons is saam hier, ons werk lekker saam en ons is opgewonde oor dit wat gaan gebeur. Vir wie het jy gestem? Natuurlik vir die ACDP, dis 'n dom vraag. En sê vir my, hoe lank moes jy in die tou staan? Ek het 48 minute in die tou gestaan, ek het so pas klaar gestem, daar is my bewys. Dis wonderlik, ja, ek sal maar later terugkom as dit bietjie stiller is. Sê vir my Johan, jy weet die canvassing in die weet oploop na die verkiesing, wat het julle gedoen? Hoe het julle soort van stemme probeer werf? Ons het straatwerk gedoen, ons het kalkheids gehou, ons was besig, maar hierdie verkiesing het ons heeltemal deur mekaar gegooi. Die OVK is heeltemal deur mekaar, wat dit aan betref. Nou nog, ons sukkel om deur te kom. So, dit was maar baie moeilik as gevolg van COVID en ja. As gevolg van die verkiesingsdatum wat geskuif het.